Hierdie week op Pasella ry ons golwe in Jeffreys Bay saam met twee EP Kings rugby spelers. Ons pak die sandduine saam met die sangeres Cordelia aan. Dit was lekker. Maak handplanes. Bad high five. En gaan skool toe saam met die filmmaker Regard van den Berg en sy vrou die aktrise Clara Joubert. Dis Pasella op Jeffreys Bay, Vrydag 7:30 op SABC 2 met 'n herhaling Sondagmiddag om 1.